Sessie 4 in die antwoord op Pastoor Bredenkamp se Facebook post rondom vry van die wet van God. Ons het die vorige sessie geëindig om te sê, hoe is die Gentiles veronderstel of die verlore stamme van Israel wat Gentiles geword het en reg oor die wêreld versprei is? Hoe is hulle veronderstel om die Jode jaloers te maak as hulle nie gehoorsaam is aan die God van Abraham, Isak en Jakob nie, wat die Jode natuurlik sien as hulle voorvaders en niemand anders het 'n reg om te sê dat Abraham, Isak en Jakob ook hulle voorvaders is nie. Alhoewel Joshua vir ons sê dat ons is die saad van Abraham as ons in hom glo. So ons as Christene dan sê dat Abraham is ons vader en ons is die saad van Abraham, Isak en Jakob, omdat ons in die woord van God glo. En die Jode sê, hulle kan dit nie vat as enige Gentile sê dat Abraham hulle vader is nie, want hy is nie die vader van die Jode. Dis natuurlik alleen totaal uit die put van die hel uit. Want die woord van God het ons in detail al bespreek, nou nie op hierdie sessies nie, want dis nie genoeg tyd vir dit nie, dat Abraham is die vader van elke gelowige in die woord van God. So ons is besig om te kyk na wat Paulus sê, die einste Paulus wat die kerklike sisteem sê, vir ons leer dat ons vry is van die wet van God. Ons het gekyk na Romeine 11, ons trek nou by Romeine 11 vers 12. So, ons praat oor die Jode, die huis van Juda. As hulle val, die rykdom van die wêreld is, die Jode nou nie, en hulle tekort is die rykdom van die heidene, want ons sit nou Jood en heiden teen mekaar, nie. Hoeveel te meer sal hulle volheid dan nie dit wees nie. So, Paulus praat hier van die Jode, so hulle val en hulle armoede gee rykdom vir die heidene. Dit gee die heidene kans om die God van Abraham, Isak en Jakob te leer ken. Maar as hulle terugkom, hoeveel meer sal dit nie die volheid wees van die koninkryk van God nie. Hoekom sê hy dit? Want op die einde van die dag het Joshua geantwoord toe die disippels vir hom vra, gaan u nou die koninkryk van Israel restore, herenig? Onthou u, toe Joshua opgestaan het uit die dode en hy was gereed om op te vaar hemel toe. Want waaroor gaan die woord van God wat vlees geword het, buiten dat hy kom sterf het vir ons sonde, het hy ook gekom om ons te kom leer, dat ons op die einde van die dag deel is van God se koninkryk, en dat restoration moet plaasvind. So as ons mooi kyk wat hierdie Jood, Paulus, onthou Paulus was 'n Jood, hy herken dit self, hy is van die stam van Benjamin en Juda is die twee stamme in die suide van Israel, en hulle was genoem die huis van Juda, en het eventueel later die Jode geword. So, luister mooi wat sê die Paulus hier, die Jood, Paulus. Hy sê hier dat wanneer die huis van Juda uiteindelik terugkeer, gaan dit die rykdom van die heidene nog meer maak. Want, soos die gelykenisse van Joshua oor die verlore seun, sal die Jood en die Griek, of dan in ander woorde die Jood en die heiden, uiteindelik weer in die Vader se huis kan saambly. Joshua se gelykene is tog so mooi, maar ons lees dit net met ons Nuwe Testament brille. So ons het geen in diepte verstaan van hoe amazing sy gelykenisse die Ou Testament profeseë verduidelik en actually vervul nie. Vers 13, want aan julle heidene sê ek, wie is ek? Nee, ek nie, is Paulus. Vir sover as ek 'n apostel van die heidene is, verheerlik ek my bediening. Interessant dat God vir Paulus gekies het, nee, om die evangelie aan die heidene te bring. Hoekom het hy nie vir Johannes of Matteus of Markus of iemand anders nie? Nee, hy het vir Paulus gekies. En van al 12 disippels, was Paulus die een wat gekies is, buitekant die 12, en hy as Paulus was 'n fariseer, 'n skrifgeleerde, die student van Gamaliel. Dit verduidelik hy vir ons in die boek van Handelinge. Om 'n student van Gamaliel te wees, moes jy die Torah uit jou kop uitken. Baie interessant. God het die een gekies wat die Torah uit sy kop uitken, om die evangelie aan die heidene te bring. Baie interessant, né? Vers 14. As ek tog maar net my eie volk, sê Paulus, en hy praat van sy volk, Juda, as ek tog maar net my eie volk jaloers kan maak, en sommige van hulle kan red. Arme Paulus,
Net soos Joshua het hy 'n hart gehad vir die Jode, wat onder die doktrine van die Fariseërs geleef het. Ek stem saam met pastoor Bredenkamp. Die Fariseërs, die mense wat jou probeer dwing om redding uit werke te kry, en Talmud en Mishnah en Zohar, daai Judaïsme, is werke. Waar is die woord van God se genade daarin? Maar moenie vergeet, hoeveel Jode, het wel verstaan wie en wat Joshua is nie. As dit nie was vir die Jode nie, sou ons nie eers vandag 'n Bybel gehad het nie. Ons sou nie. Want hoeveel Jode het hulle lewe gegee tydens die Romeinse kerk se vervolging, wat hulle verbrand is, saam met hulle Torah, saam met Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium. Dis Torah. Dis waarmee hulle verbrand is op die brandstapels. Hoeveel van hulle het gesterf omdat hulle geweier het om hulle Bybels op te gee, of hulle Ou Testamente. Daai arme mense het gesterf vir die Ou Testament. En dankie tog vir die Jode wat gesterf het vir die Ou Testament. Net soos hoeveel Christene gesterf het vir hulle Bybels. Want Christen en Jood saam het die God van die Bybel bitterlik baie lief. En ons moet ophou om vir mekaar vinger te wys. Vers 15, want as hulle, die Jode, verwerping, die versoening van die wêreld is, wat sal hulle aanneming anders wees as lewe uit die dood? Ek stem saam met Paulus. Wanneer die Jode terugkeer en die waarheid aanneem, sal dit wees soos lewe uit die dood. En dit laat my dink aan die boek van Esegiel, The Valley of Dead Bones. Julle ken daai beautiful visioen wat Esegiel gehad het, waar hy moes oor die dooie bene, God se ruach, sy gees, Heilige Gees is presies dit Nuwe Testament, nie as Ou Testament ook, het hy sy ruach uitgeroep oor die Valley of Dead Bones. Wat anders sal hulle aanneming wees as lewe uit die dood? En as die eerstelinge heilig is, dan die deeg ook. En as die wortel heilig is, dan die takke ook. Luister baie mooi. Ons praat nou hier van die boom van die lewe. Okay, Romeine 11. Julle moet asseblief nou mooi hoor. As die wortel van die boom van die lewe heilig is, en ons almal weet wat is die fondament van die Ou Testament, van die boom van God, die olyfboom. Die wortel van dit is God se koninkryk, sy manier waarop hy sy koninkryk doen. God is die wortel, En hoeveel keer sê Joshua, ek is die wingerdstok, julle is die takke. God is die boom, Joshua is die boom, die woord van God, die boom van die lewe is die boom en die wortels, en die takke groei uit die boom uit. Die takke kan mos nie nou anders lyk as die wortels en die res van die boom nie. En dis wat Paulus sê, kom ons lees verder, want ons moet nou baie mooi hoor, want die kerk sê Paulus sê los die wet, maar kom ons lees wat sê Paulus hier, laat die takke, want ons weet mos nou, ons is die branches, I'm the root and you are the branches, so die branches kan nie anders lyk as die root nie. Vers 17, sommige van die takke, as dit afgebreek is, hy praat van die Jode, en jy, heiden, wat 'n wilde olyfboom was, as jy onder hulle ingeënt is, heiden, wat dan nou 'n wilde olyfboom is, wat onder die bestaande olyfboomtakke ingeënt word, omdat hulle afgebreek is, right? Onder hulle ingeënt is en deel gekry het aan wat? Aan die wortel en die vettigheid van die olyfboom. Dis nie 'n nuwe boom nie. Daar's nie 'n ou boom in die Ou Testament en 'n nuwe boom in die Nuwe Testament nie. Die olyfboom is die olyfboom in beide, want dit is God se boom. Dit is die boom van die lewe. Vers 18. Luister baie mooi. Christen, heiden, wat in die koninkryk van God inkom, jy wat nie 'n Jood is nie, want enigiemand wat nie Jode is nie, volgens Paulus, moenie vir my kwaad word nie, hy sê die bestaande takke, the natural branches have been broken off because of unbelief, and the wild branches are now grafted in. Maar nou gaan hy voort en hy sê, so julle wat dan nou onder die natural branches ingeënt is, julle wat die wild branches is, julle moet nie teen die takke roem nie. So dit wil ek nou sê, vir elke een daar buite wat nou
so baie kritiek het teen hierdie woord. Julle kan nie teen die takke roem nie, julle kan nie teen die Jode roem nie. En as jy roem, dit is nie jy, heiden, wat in die koninkryk van God ingekom het, wat die wortel dra nie, maar die wortel dra vir jou. Jy sal sê, die takke is afgebreek, sodat ek ingeënt kan word. En ja, dis presies wat die kerk sê, die Jode is verwerp, sodat die Christene kan inkom. Pas op, wat sê Paulus? Hy sê, goed, ons stem saam, ek stem ook saam. Want vers 20, deur ongeloof is hulle afgebreek. Maar jy staan deur geloof. Wonderlik, well done. Ek is bly daarvoor, want as dit nie was vir dit nie, hoe sou ek ooit, as Christen, as heiden, in hierdie God van Abraham, Isak en Jakob se koninkryk kon inkom, deur die genade van Yeshua. So hy sê, pas op net, die wild branches, moenie teen die natural branches roem nie, want as jy gaan sê, hulle is afgebreek, sodat ek ingeënt kan word, dan sê hy, deur ongeloof is hulle inderdaad afgebreek, maar jy staan deur die geloof. Maar hy sê dan volgende, vers 20, lees vir jouself, hy sê, hou op hoogmoedig wees. Dis nie my woord nie. Paulus sê vir jou, wat 'n wild branch is, wat deur genade in die olyfboom ingeënt word. Hy sê vir jou, stop dit om hoogmoedig te wees, stop dit nou. Maar jy moet vrees. Jy moet in vrees en bewing staan voor die God van Abraham, Isak en Jakob, voor die Seun van God, die woord wat vlees geword het. Want die boek van Openbaring voorspel dat daardie vlees geworde woord gaan terugkeer met 'n tweesnydende swaard wat uit sy mond uitkom. His clothes will be dipped in blood and his name is the word of God. Hy sê, hou op hoogmoedig wees, maar jy beter begin vrees, want, vers 21, as God die natuurlike takke, die Jode, nie gespaar het nie, hoe dink jy sal hy miskien jou ook nie spaar nie? Moenie dink omdat hy hulle verwerp het, en hulle tydelik een kant toe geskuif het, en hulle tydelik blind gemaak het, hy het in elk geval nooit een kant toe geskuif nie, want God is nie 'n mens dat hy kan lieg nie, en hy het gesê, hy sal sy volk nooit begewe of verlaat nie, maar daar het 'n blindheid oor hulle gekom, as gevolg van ongeloof, en dis voorspel die hele Ou Testament deur, dis nie 'n surprise, vir enigiemand nie, vir enigiemand wat die Bybel lees, is dit wat gebeur het met die Jode, glad nie 'n surprise nie, Jesaja, Jeremia, Daniel, Esegiel, Hosea, Joel, Amos, Obadja, Jona, Micha, almal van hulle het geweet, dis wat gaan gebeur. En dit staan die hele Ou Testament voor. Tot Johannes het geweet, tot Abraham, Isak en Jakob het dit geweet, toe hulle kinders geseën het, blessings oor hulle kinders uitgeroep het. Hulle het geweet hierdie goed kom. Vers 21. Want as God die natuurlike takke nie gespaar het nie, sal hy miskien jou ook nie spaar nie. Vers 22. Let dan op, o heiden, die goedertierenheid en die gestrengheid van God. Gestrengheid oor die wat geval het, die Jood, maar goedertierenheid oor jou. As jy in die goedertierenheid bly, anders sal jy ook afgekap word. Okay, Paulus, ek verstaan wat jy sê. Ek wat nie 'n natuurlike Jood is nie, wat nie 'n natuurlike branch is van die olyfboom nie. Ek kan nie myself hoogmoedig hou, myself beter ag as die Jood, net omdat ek nou in die olyfboom ingeënt word en deel aan die wortel en die vettigheid van die olyfboom nie. Ek wat nou soos 'n wingerdstokkie in Yeshua ingeplant word, en Yeshua sê, hy is die wingerdstok, en ek is die branch, en sy vader is die een met die snoeisker in sy hand. Okay, Paulus, ek verstaan. Ek gaan nie hoogmoedig wees nie. Ek gaan nie myself veroorloof om beter te wees as die Jood, wat dan nou kastig onder die wet is nie. Die Jode het nie 'n klou gehad wie Yeshua is nie. Yeshua het homself verduidelik, en hoeveel Jode het dan nie tot bekering gekom nie? Honderde en duisende. Die fariseersisteem het op die einde van die dag die blindheid veroorsaak, omdat hulle die wolk oor mense se koppe getrek het, net soos die slang in die boom van die lewe, net soos die Rooms-Katolieke kerk met die protestantse kerk gemaak het, om te sê,
hier is die religion wat jy moet volg. En hulle is weggevat van die Torah af. Die Torah het vlees geword in die Nuwe Testament. En die Fariseërs kon dit nie hanteer nie, want hy het hulle uitgewys op hulle hipokrisie. Ons sien hipokrisie oral vandag nog. Vers 23, maar ook hulle sal, wie is hulle? Die Jode. Ook hulle sal, as hulle nie in die ongeloof bly nie, teruggeënt word. So, as daai Jood sy oë oopgaan en hy besef dat Joshua, daai man wat 2000 jaar teruggebore is, inderdaad die Messias is, en sy oë gaan oop, en hy kom tot bekering, dan staan Jood en Griek, en Jood en heiden, en Jood en elke nasie, stam, volk en taal, langs mekaar, as een koninkryk, voor die God van die hemel en aarde. Maar ook hulle sal, as hulle nie in die ongeloof bly nie, ingeënt word, want, hoekom? God is magtig, om hulle weer in te ent. En onthou nou word hulle teruggeënt in die oorspronklike olyfboom. So, is jy regtig as nie Jood, is jy in die oorspronklike olyfboom ingeënt? As jy sê jy verwerp als wat Joods is? Want, vers 24, as jy afgekap is van die olyfboom, wat van nature wild was, en teen die natuur op die mak olyfboom ingeënt kan word, hoeveel te meer kan hulle dan, wat dit van nature is, op hulle eie olyfboom ingeënt word? En dis wat die kerk sal moet begin verstaan. Anders gaan ons aan daai deur klop, soos die 10 maagde, en 5 het nie genoeg olie gehad nie, en hulle klop aan die deur en vra vir Joshua, maak vir ons oop, en hy sê, gaan weg van my af, ek het julle nooit geken nie, julle wat die lawlessness doen. Romeine 25, want ek wil nie hê nie, broeders, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie. Wat se verborgenheid, Paulus? Van wat se mystery praat jy, Paulus? Want ek wil nie hê nie, broeders, dat julle van hierdie verborgenheid nie moet weet nie, sodat julle nie eie wys mag wees nie. Baie van die mense wat al die goed op Facebook plaas, klink vir my baie eie wys. Ek weet, volgens hulle klink ek ook eie wys, maar ek het toch nie een keer in my eie wysheid 'n opinie gegee nie. Ek het nog net vir julle gelees, wat sê Joshua, wat sê God, wat sê Paulus, en wat sê Petrus, en wat sê Johannes. So Paulus waarsku dat ons nie eie wys sal wees, omdat ons dalk nie die verborgenheid verstaan nie. Want wat is die verborgenheid? Die verborgenheid, die mystery, is dat verharding, vers 25, nee, Romeine 11, dat die verharding ten dele oor Israel gekom het. Totdat wat? Totdat die volheid van die heidene ingekom het. So dis God se plan, dis God se genade, om aan die Jode verharding van hart te gebring het. Anders sou ons nie vandag eers geweet het van die God van Abraham, Isak en Jakob nie. Want dit het gemaak dat die volheid van die heidene kon inkom. Vers 26. En so, luister, sal die hele Israel gered word. So ons kan nie arrogant wees en eie wys wees en hoogmoedig wees, soos vers 20 sê, teenoor Israel nie. Want hier sê Paulus, die hele Israel sal gered word, soos geskrywe staan, en dan haal hy die Ou Testament aan. Dieselfde Ou Testament wat die kerk sê, Paulus sê is nie meer van toepassing nie. Hy haal die Ou Testament aan, want die verlosser van die van die wêreld is geprofeteer op elke bladsy van die Ou Testament. En hy sê, die verlosser sal uit Sion kom en sal die goddeloosheid van Jakob afwend. Jakob, sy naam is verander na Israel toe, onthou julle, en hy is die vader van die 12 stamme, en een van die 12 stamme was Juda. Die goddeloosheid van Juda sal afgewend word, maar so sal die goddeloosheid van die heidene ook afgewend word, want hulle moet terugkeer na die olyfboom toe, na die boom van die lewe toe, daar waar God besluit wat is goed en wat is kwaad, en nie die serpent in the tree of knowledge of good and evil nie.
vers 27, en dit is van my kant af, sê God. En weer eens Paulus haal hom uit die Ou Testament uit. Hy haal hom uit Jeremia 31 uit. Dit is van my kant af die verbond met hulle, wanneer ek hulle sondes wegneem. Die goddeloosheid van Jakob, wanneer ek dit wegneem. Waarvan praat Paulus hier? Van my kant af die verbond met hulle, as ek hulle sondes wegneem. Konsentreer nou mooi, want die vorige vers praat van die verlosser wat uit Sion kom. En hierdie verlosser van Sion sal die sondes van Jakob wegneem. Ons het nie nou tyd om oor Jakob te praat nie, maar wat 'n fantastiese verstaan van die volk van God, as ons tog net vir Abraham, Isak en Jakob kan verstaan. En so by the way, nie een van hulle was Jode nie. Die Jode het, soos ek reeds gesê het, is eers Jode genoem, die stam van Juda en Benjamin, nadat hulle uit Babylon teruggekeer het. Dis nog lank na Dawid en Salomo. Dis nog jare na Salomo se seun, en al die konings nog daarna. Jeremia 31 vers 33. Ons wil nou verstaan wat bedoel Paulus, né? Met die verbond. So kom ons kyk wat bedoel hy. Kom ons kyk uit watse Ou Testament vers kom hierdie verbond waarvan Paulus praat. Hy haal Jeremia 31 vers 33 aan. Maar dit is die verbond wat ek na daardie dae met die huis van Israel sal sluit, spreek Jahoua. Ek gee my wet. My wat? Ek dink ons is vry van die wet. Nee, God sê, ek gee my wet in hulle binneste en ek skrywe dit op hulle harte. En ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Die God van hemel en aarde sê dit. Wie is ons om te sê dat 'n nuwe verbond het die ou verbond vervang? Nee, jy sien natuurlik nou dis Ou Testament. Ons het reeds gesien dat Johannes sê dit is nie 'n nuwe verbond nie, maar is 'n ou verbond en is 'n ou gebod wat van die begin af dieselfde was. Maar kom ek wys vir jou dat dit in elk geval nie net 'n Ou Testament verbond is nie, want hier kom Paulus, weer eens Paulus, wat die kerk gebruik as verskoning om die wet een kant toe te gooi. Paulus kom en hy herhaal woord vir woord die verbond van Jeremia 31 en ons lees nou Hebreërs 8 vanaf vers 6 tot vers 10. Maar nou het hy, wie's hy? Joshua, 'n voortreffliker bediening verkry, vir sover hy ook 'n middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettiglik gegrond is. Hier is die kerk, sien, daar's 'n nuwe verbond wat die ou verbond vervang. Lees verder, lees alles. Moenie altyd net een vers vat en 'n doktrine bou nie. Want as daar die eerste verbond, onberispelik was, sou daar mos nou nie plek gewees het vir 'n tweede nie. So, die eerste verbond, wat op kliptafels geskryf was, as hy perfek was, hoekom sou daar 'n tweede verbond nodig gewees het? Want God sê mos nou Jeremia 31, hierdie wet wat op kliptafels geskryf was, gaan ek nou in julle binneste sit, en ek gaan dit op julle harte skryf. Hy sê dit van die Ou Testament af, hy weet dit al van die Ou Testament af, dis nie 'n nuwe testamentiese verbond nie. Want hy berispe hulle en sê, kom, kyk, daar, spreek Jahoua, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond tot stand sal bring. Presies wat Jeremia 31 sê. Nie volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaak het op die dag, toe ek hulle aan die hand geneem het, om hulle uit Egipte te lei nie. Want hulle het wat? Gedoen? Hulle het nie gebly by my verbond nie. Die probleem was nog nooit die wet op kliptafels nie. Die probleem met die verbond was nog nooit die verbond nie. Die probleem met die verbond was dat Israel het nie by die verbond gebly nie. Alright. So, ek gaan 'n nuwe verbond maak, nie soos die ou verbond nie, want hulle het nie gebly by my verbond nie. En ek het hulle verontagsaam as gevolg van hulle ongehoorsaamheid, spreek Jahoua. Dan sê vers 10 van Hebreërs 8, en hy herhaal presies Jeremia 31. Dit
is die nuwe verbond, wat ek na die dae sal sluit met die huis van Israel, spreek Jahwe. Ek sal my wette in hulle verstand gee, en dit op hulle harte skryf, en ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my volk wees. So as ek hierdie versie lees, ek sal my wet op hulle harte skryf, ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my volk wees, en ek vra die gemiddelde kerkmens, waar staan dit? Die meeste mense, ek kon my nog nooit antwoord nie. Maar amazing genoeg, sien hoe die Ou en die Nuwe Testament 100% saamstem. Dit is 'n beter verbond. Wat is beter? Is die een sleg? Dit wat God by die berg Sinaï gegee het, is dit nou sleg en net vir die Jode? En Jesus gee nou skielik iets nuuts? Pas op om God se woord sleg te maak. Sjoe, ek kan nie glo hoe mense die ou verbond afmaak as Joods en Ou Testament in vloek nie. Want dis die woord van God. Sjoe, mense moet oppas wat hulle sê. Nee. Hier sê Jeremia en Paulus, niks fout met die verbond of die gebod nie. Maar die verbond is beter gemaak, omdat God dit nou op 'n ander plek skryf. Sy wet. Israel kon dit nie hou nie, want hulle het hom nog nie lief genoeg gehad met hulle hele hart nie. Die wet was net op kliptafels daar in Moses se hande, daar in die tabernakel, binne in die Ark of the Covenant, onder die mercy seat, wat in elk geval die troon van God is. Maar die nuwe verbond is hoe ons leer om hom lief te kry met ons hele hart. Sê Joshua, onthou, wat is die belangrikste gebod? Shema Israel, luister Israel. Jahwe, jou God, Jahwe is een, en jy moet Jahwe lief hê met jou hele hart, jou hele siel en al jou krag. Na verlossing skryf hy sy wet op jou hart en in jou verstand, sodat ons kan verstaan met ons verstand en glo met ons hart en doen met ons hand. Soos wat James sê, Jakobus, sê goed genoeg om net te glo nie. Wat help het jy glo net met jou hartjie? Dit help nie, want die demone glo ook, en hulle bewe en sidder. Nee, geloof sonder werke is dood, sê die woord van God. Nie ek nie. So ons moet nou verstaan en glo en doen, want dit is wat Shema Israel, wat Joshua in elk geval gesê het, dis wat dit beteken. Want hy weet wat die beste vir ons is. Nou leer ons verhouding met hierdie God van die berg Sinaï. Deuteronomium 6. Onthou, jy gaan nou hoor, ek gaan goed herhaal wat hier klink asof dit is wat Joshua in die Nuwe Testament sê. Maar ek lees eintlik nou Ou Testament. Vers 1 tot vers 8. Dit is dan die gebod, die insettinge en die verordeninge wat wie? Die God van die Ou Testament. Nee, wat Jahwe, julle Elohim, beveel het om julle te leer, sodat julle dit kan doen. Dat Jahwe jou Elohim, jy moet hom vrees om al sy insettinge en sy gebooie te hou, jy en jou nageslag. Hoor dan, Israel, en onderhou dit sorgvuldig, dat dit met jou goed kan gaan. Hoor, Israel, Jahwe, jou Here, Jahwe is een. Daarom moet jy Jahwe jou Elohim lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag. Presies wat Joshua gesê het. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou, wat? Op jou kliptafels wees. Wat sê God in Deuteronomium 6? Moet hierdie woorde, hierdie wet wat ek jou vandag beveel, hier by die berg Sinaï, moet dit op kliptafels wees? Nee, hoor wat sê hy? Hierdie woorde moet in jou hart wees. En jy moet jou kinders inskerp en oor hierdie woorde spreek, as jy in jou huis sit, as jy op pad is, as jy gaan lê en as jy opstaan. Ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en jy moet dit as 'n voorhoofsband tussen jou oë dra. En Joshua in die Nuwe Testament bevestig die woord van God, sy Vader in die Ou Testament. Geen verandering nie. Ons sal ons oë moet begin oopmaak vir die fluistering van die serpent in the tree of knowledge of good and evil, wat vir ons anders leer. Matteus 22, vanaf vers 37. Joshua antwoord hom, jy moet Jahwe jou Elohim lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou verstand. Dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself.
Dan, want dis waar die kerk ophou. Dis die enigste 2 gebooie wat vir die kerk, behalwe na die 10de ook natuurlik, wat belangrik is. Maar wat sê die volgende vers? Joshua eindig nie hier nie, hy praat nog, lees klaar wat hy sê. Hy sê in vers 40, aan hierdie 2 gebooie, wat se 2 gebooie? Jy moet God lief hê, jy moet jou naaste lief hê. Aan hierdie 2 gebooie hang die hele wet en al die profete. So die hele Ou Testament hang aan die wet wat in jou hart geskryf is, sodat jy God kan lief hê en kan dien en kan obedient wees met jou hele hart. So wanneer jy God lief het en jou naaste lief het, onderhou jy die hele wet. Maar as jy nou sê, jy kan maar vark eet, en jy kan maar Sondag hou, en jy kan Shabbat een kant toe skuif, en jy kan Kersfees hou, maar jy kan die feeste van God, wat Joods is, een kant toe skuif, hou jy die wet van God? Nee. Maar dan jy God ook nie lief nie, sê Joshua, nie ek nie. Joshua sê, die wet hang aan die liefde vir God. So as jy God lief het, soos hy gesê het in Johannes 14 vers 15, as jy my lief het, moet jy my wet onderhou. Jy moet my gebooie onderhou. Want as jy vark eet, teen my wet, dan jy my nie lief nie. Jy kan sê jy het my lief. Jy kan dit met jou hart sê tot jy blou is. Maar soos vir die 5 maagde, wat geklop het en gesê, maak vir ons oop, gaan hy sê, ek het jou nie geken nie, gaan weg van my af. Maar dan gaan jy sê, maar ek verstaan nie, ek het dan duivels uitgedryf, en ek het geprofeteer in u naam, en ons het al die goed gedoen in u naam. Dan gaan hy sê, ek ken jou nie, gaan weg van my af. Hoeveel mense gaan teleurgesteld word, omdat hulle die serpent language van die deceivers geglo het. En enig as hulle voor God staan en God sê, gaan weg van my af, ek ken jou nie, gaan hulle sê, maar liewe Jesus, ek verstaan nie, ek het u gedien my hele lewe, ek het elke Sondag kerk toe gegaan. Maar wat nou? Jy het nooit my wet onderhou nie. Jy het nooit die Bybel vir jouself gelees nie. Jy het my nie lief genoeg gehad om die woord op jou hart en in jou verstand te skryf nie. Hoekom sê God en Joshua, ons moet sy wet op ons harte skryf? Kan jy sien dat om hom te dien met jou hele hart, moet jy sy voorskrifte ken? Wat vir hom aanvaarbaar is en wat vir hom nie aanvaarbaar is nie. Indien jy self wil besluit wat oukei is om te doen en wat is nie oukei om te doen nie, is ons maar net weer terug onder die skaduwees van die boom van kennis, waar Adam en Eva gedink het, dis maar oukei om God se wet te breek. Maar hoekom word daar gesê, ons moet sy wet op ons voorkop en op ons hande skryf? Dink gou daaraan. Dink gou, hoekom sê God in die Ou Testament? Want ons lees in die Nuwe Testament van voorkop en hande, nie waar nie? Hoekom sê hy in die Ou Testament, jy moet sy wet op jou voorkop en op jou hand skryf? Want, kom ons kyk, indien jy dit nie doen nie, want jy is vry van die wet, né? So indien jy nie sy wet op jou voorkop en op jou hand skryf, om te dink en te doen nie, nee, hoor wat sê die woord. Ek gaan nou die woord vir jou lees, om te bewys dit wat ek nou sê. Dan is jy 'n redelike goeie kandidaat, as jy nou nie die wet daar skryf nie, né? Dan is jy 'n goeie kandidaat vir die misleiding van die antichris. Want waar gaan die antichris sy merk sit? Openbaring 13, vers 13 tot 16. Hy doen ook groot tekens, nee, die antichris, sodat hy selfs vuur uit die hemel laat neerdaal op die aarde voor die oë van die mense. Hy verlei die bewoners van die aarde deur die tekens wat aan hom gegee is om te doen voor die oë van die dier, the beast. En dit is hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, sodat die dier se beeld ook sal kan praat en maak, dat almal doodgemaak word wat nie die dier se beeld aanbid nie. En vers 16, hy maak dat almal, dit sluit jou en my in, nee, as ons nie God se wet op ons hande en op ons voorkoppe skryf nie, dan sê hy dwing almal, klein en groot, ryk en arm, vry mense en slawe, en daarmee kan ons saam sê Jood en Griek. Hy dwing hulle om 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorkoppe gegee word. So die merk van die dier kom op jou regterhand
of op jou voorkop. Nou, maar as die wet van God, as God se merk op jou voorkop en op jou hand geskryf is daar nie plek vir die antichrist beast system om jou te verlei en te mislei en sy merk op jou te sit nie. Romeine 11, want soos julle ook vroeër aan God ongehoorsaam was. Met wie praat hy hierso? Die kerk sê mos nou, hy praat met die Romeine, wat nou nie Jode was nie. Ek stem saam, hy praat met die Romeine wat nie Jode was nie. En ons sien onsself as nou nie Joodse, Gentile, so ons vat die boek van die Romeine en ons vat dit op toepassing van onsself. En hier sê Paulus, julle Romeine, Christene, Grieke, heidene, wat nie Joods is nie. Julle was vroeër aan God ongehoorsaam. Wat is ongehoorsaamheid aan God? Dis wetteloosheid en dit is die Bybel definieer dit as sonde. Okay? Dit sê, want soos julle ook vroeër aan God ongehoorsaam was, maar nou barmhartigheid ontvang het, deur hulle ongehoorsaamheid. Wie's hulle? Onthou dis die huis van Juda. Ons het dit nou net deur die hele Romeine 11 behandel. So het hulle ook nou ongehoorsaam geword deur die barmhartigheid aan julle, sodat hulle ook barmhartigheid kan ontvang. Ons moet nie vir hulle vinger wys nie. God sê hulle gaan barmhartigheid ontvang. Wie is ek en jy om daarteen te staan? Want God het hulle almal in die ongehoorsaamheid ingesluit om vir almal barmhartig te kan wees. Barmhartigheid kom omdat jy ongehoorsaam was. So as jy nooit in jou lewe ooit aan God ongehoorsaam was nie, het jy ook nie sy barmhartigheid nodig nie. En dis wat die kerk bedoel, as hulle sê ons doen werke in plaas van om God se genade te waardeer. Maar hier sê die woord, dieselfde Paulus sê vir ons, dat ons almal staan onder die barmhartigheid en die genade, as gevolg van wat? As gevolg van ons ongehoorsaamheid aan sy wet. O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is sy oordeele en hoe onnaspeurlik is sy weë. Want wie het die gedagte van Jahwe geken? Wie kan sy raadsman wees? Of wie het eers iets aan hom gegee, dat dit hom vergoed moet word? Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Dankie tog vir die Jode. Dankie tog vir hulle. Want sonder hulle sou ons in elk geval nooit gehoor het van die Joodse Messias nie. Die seun van Dawid, die stam van Juda. He is the lion from the tribe of Judah. Wat terugkom, en met sy tweede koms is hy nie meer 'n lammiekie nie. Openbaring 19:13. Hy is gekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop is, en sy naam is die woord van God. Hierdie selfde woord wat die kerk sê ons is nou vry van, want hulle sê hulle maak 'n distinguishment tussen die woord van God en die wet van God. God sê my woord is my wet. Revelation 19:15. En uit sy mond, wie se mond? Hierdie Messias wat terugkom, nee. Uit sy mond gaan daar 'n skerp swaard om die nasies daarmee te slaan. En hy sal met 'n ysterstaf regeer. Hy is nie meer 'n lammetjie nie, hy is nou die leeu van die stam van Juda. En hy trap die parskyp van die wyn, van die grimmigheid en die toorn van God, die Almagtige. Joshua kom terug om die wêreld te kom oordeel volgens hulle werke. Die wat onder sy bloed beskerming geniet, het hy mos nou die oordeel gedra. Maar as jy onder sy bloed is, besef jy dat jou wetteloosheid, jou sonde, sy dood veroorsaak het. En nou, uit genade, leef jy in gehoorsaamheid aan hom. So ontspring die oordeel vry deur die genade. Maar indien jy aanhou sondig, nadat sy bloed genadiglik vir jou gegee is, oogits, ek weet nie hoe veilig jy kan voel nie, rarig, want Hebreërs 10, vers 26 tot 29 sê die volgende, as jy opsetlik sondig, as jy opsetlik die wet van God breek,
en daai stuk vark eet nadat God in sy wet sê, jy eet nie vark nie, want dis 'n onrein dier wat hy geskape het om skoon te maak, en ek wil nie nou hoor van al die verskonings wat daar is vir vark nie. Dis wat die wet van God sê. En God is baie meer biologies en wetenskaplik slim as jy. Jy kan nie sê, ja, vark het in die Ou Testament vuil geëet, daarom het God gesê, ons mag nie vark eet nie. Maar deesdae eet varke skoon, want hulle word gevoer in varkplase. Dit gaan nie oor wat hy in sy mond indruk nie. Dit gaan oor wat sy biologiese samestelling van sy uitskeidingssysteem is, hoe God hom gemaak het, hom en die prawn, en die lobster, en die volstruis, en die leeu, en die kraai, en die kat en die hond. Hulle uitskeidingsstelsels is van so 'n aard, dat hulle kan vrot goed eet en nie doodgaan nie. Maar die skaap, en die bees, en die bok, kan nie vrot goed eet nie, hulle vrek. Dis hoekom jy skape en bokke en beeste mag eet. Maar jy kan nie die ander goed eet, wat sy uitskeidingsstelsel van so 'n aard gemaak is, omdat hulle die vullisdromme is wat God gemaak het. Daarom het God van die begin af, gaan kyk in die boek van Genesis, tot Noag het geweet, wat is die verskil tussen rein en onrein, duisende jare voordat Moses die goed neergeskryf het. So as jy opsetlik sondig, nadat jy die kennis van die waarheid ontvang het. So as jy geluister het tot hier toe, wil ek vir jou sê, jy's in die moeilikheid, want jy het nou die kennis van die waarheid ontvang. En hier praat Paulus en hy sê, jy wat nou die kennis van die waarheid ontvang het, as jy aanhou om opsetlik te sondig, ongelukkig is daar geen offer meer vir jou sonde nie. O, gits, dis verskriklik. So, wat nou? Jy weet, elke keer as jy bid, liewe Jesus, vergewe my sonde, amen. Is dit nie genoeg om al jou sondes te cover nie? Is dit wat Paulus sê? Kom ons lees weer, want as jy opsetlik sondig, nadat jy die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer meer vir jou sondes nie, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teestanders van God verteer. Wie is die teestander van God? Satan. Wat word die antichrist genoem in die Bybel? Die wettelose een. Wat is hulle wat die wet van God verwerp? Wel, Paulus sê, dis die teestanders van God. Help nie eens kwaad vir my nie, ek sê dit nie. Vers 28. As iemand, Paulus praat hier, dieselfde Paulus wat die kerk sê, die wet van Moses is nie vir ons bedoel nie. Lees wat, of hoor dan nou, maar gaan lees vir jouself, wat sê Paulus in vers 28? As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf dink jy, Christen wat sê jy is vry van die wet van Moses? Hoeveel swaarder sal hy verdien wat die seun van God vertrap het? En die bloed van die testament waarmee hy geheilig is, en daai woord testament is verkeerd vertaal, ek is baie jammer, dis covenant. Ek het nie nou tyd om daarop in te gaan om die bewyse te gee nie. Om die covenant waardeur hy geheilig is, onrein geag, en die gees van genade het jy gesmaad. Want hoe vertrap jy die bloed van die Messias? Sê gou vir my, waar is die bloed van die Messias? Waar is die offerlam se bloed? Op die altaar. Maar die altaar is deel van die wet van Moses. Gaan vra maar net vir Kain en Abel, hulle het geoffer op die altaar, hulle ken van. So jy bring die bloed na die altaar toe. Maar as jy die altaar verwerp, as jy die wet van die hele sacrificial system, as jy daar die wet verwerp, dan neem jy die altaar weg onder die bloed, en die bloed val op die grond, en dit word vertrap. Is dit ooit al vir jou geleer in die kerk? Gehoorsaamheid en geloof. Gehoorsaamheid en geloof gaan hand aan hand. Ek kan dit nie sê nie, wie die hel is ek nou? Nee, ek sê dit nie. Joshua se eie broer sê dit. Jakobus 2 vers 14 tot 22. Wat baat dit, my broers? As iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie. Hierdie geloof kan jou tog nie red nie? Net so ook is die geloof, as dit geen werke het nie, dood. Maar iemand sê, jy het die geloof, maar ek het die werke. Ok, so dis die Christen. Die Christen sê hy die geloof, en die Jood sê hy die werke. Maar, wat sê Jakobus? Wys my jou geloof
uit jou werke. Nee? En ek sal jou my werke tot geloof vir jou wys. Jy glo, want jy sê mos nou geloof is al wat saak maak, nee? Jy glo dat God een is. Waar kom ons aan dit? Glo dat God een is. Shema Israel, Yahuwah Eloheinu, Yahuwah Echad. God sê dit in Deuteronomium 6, Joshua herhaal dit in Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Jy glo dat God een is. Jy doen goed, is baie nice, baie oulik vir jou, wel dan is vir jou sterretjie. Maar die probleem is, die duivels glo dit ook, en hulle sidder. Okay, sorry, Jakobus het nou nie gesê is vir jou sterretjie nie, ek het dit nou ingesit. Kom ons lees net wat sê Jakobus. Jy glo dat God een is, jy doen goed, die duivels glo ook, en hulle sidder. Maar wil jy weet, o nietige mens, dat jou geloof sonder werke dood is? Sien jy, nietige mens, dat die geloof saamgewerk het met Abraham se werke en dat die geloof volkome geword het deur sy werke? Daarom sê Joshua, as ons maar net ons ore kan oopmaak en vir ons koning van die konings kan luister. Die slang fluister. Did God really say? Come on, he didn't really say. No, you don't have to worry about it. As ons dit kan ophou om vir die slang te luister, want die slang fluister, maar Joshua praat. Joshua praat hard en duidelik. Hou op fluistertaal toelaat in jou lewe en in jou ore. Dis die grootste deception waarteen God ons waarsku. Matteus 5 vers 19. Elkeen dus wat die minste van hierdie gebooie breek en ander mense so leer, sal waaragtig die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar elkeen wat hierdie gebooie van my Vader doen en dit leer, hy of sy sal genoem word die grootste in die koninkryk van die hemele. En ek is amper klaar. Hoor wat sê Joshua in die laaste boek van die Nuwe Testament. Ek gaan net hierdie verse lees en dan is ek klaar. Revelation, Openbaring 22 vers 11 tot 16. Wie onreg doen, laat hom dan nou maar meer onreg doen. En wie vuil is, word dan nou maar vuiler. En laat die regverdige nog regverdiger word. En laat die heilige, heilig is mos in Hebreë kadosh, kadosh beteken to be set apart. Heilig beteken nie, jy loop in die Bybel onder jou arm rond nie. Laat die heiliges nog heiliger word, want kyk, ek kom gou, sê Joshua, en my loon is by my, om elkeen te vergoed soos wat sy geloof was. Is dit wat die woord sê? Is dit wat, maak op jou Bybel, gaan jy vergoed word volgens jou geloof? Of wat sê die koning van die konings, die judge wat terugkom om sy teestanders te kom vernietig met die tweesnydende swaard wat uit sy mond uitkom. Hy sê nie hy kom om jou geloof te kom vergoed nie, hy sê ek kom gou en my loon is by my om elkeen te vergoed volgens sy werke. Om elkeen te vergeld volgens sy werke. Ek is die Alef en die Taf. Hy het nie Grieks gepraat nie, hy is nie Alpha en Omega nie, hy het Hebreëus gepraat, hy is Alef Taf, wat ons ook in Genesis 1 vers 1 kry. By the way, baie interessant, kontak my asseblief by bible@twotreesinthegarden.co.za, dat ek vir jou kan wys hoe hierdie Alef Taf, hoe hierdie begin en einde in Genesis 1 vers 1 weggesteek is vir ons in Afrikaans en Engelse vertalings. Ek is die Alef Taf, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Eerste is Genesis, laaste is Openbaring en alles in between. Hy is nie net Matteus, Markus, Lukas en Johannes nie. Salig is die. Dis Joshua wat praat, hy sê, ek is die begin en die einde. Salig, net die volgende vers 14, is die wat sy gebooie doen. O gids, ou tog Openbaring is deel van die Nuwe Testament en dis vir ons in die eindtyd en vir die bruid in die eindtyd en ons hoef nie sy gebooie te doen nie. Wel, Joshua sê, hy kom terug, hy gaan jou vergeld volgens jou werke. En die wat vuil is, laat hulle vuiler word, maar die wat geregtig is, laat hulle geregtiger word. En wie's geregtig? Vers 14, salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Adam en Chava het die reg op die boom van die lewe verloor, omdat hulle ongehoorsaam was. Salig is die wat gehoorsaam is, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe. En kan ingaan deur die poorte van die stad. Daar's 12 ingange in die Nuwe Jerusalem. Gaan lees die boek van Openbaring. Daar is nie 'n ingang vir heidene nie.
Jy kom in die koninkryk van God in. Jy kom in Israel in. Nie Joods nie. Ek het reeds vir julle mooi verduidelik. Die Jode is een van die 12 stamme. Buite, sê Joshua, binne is die wat die gebooie doen. Dis wat Joshua sê, dit help nie jy gaan kwaad word vir my nie. Ek is nie die een wat die praat in die boek van Openbaring 22 vers 14 nie. En ek is ook nie die een wat in vers 15 sê, buite is die honde wat die unclean living verteenwoordig. En die towenaars wat die kulkunstenaars en die charmers verteenwoordig. En die horeerders, hulle wat horeer met ander gode en ander religions. En die moordenaars, nie net hulle wat met hulle hande vermoor nie, maar hulle wat in hulle gedagtes mense kan verskeer met hulle gedagtes. En die afgode dienaars, elkeen wat buig voor 'n ander religion as die God van Abraham, Isak en Jakob, is 'n afgode dienaar. Buite is al hierdie mense, en elkeen wat leuns liefhet en dit doen. En wat is 'n leuen? Die leuen begin, soos Johannes en Joshua sê, in die tuin van Eden, van die begin af, is Satan die vader van die leuns. En ons staan onder die boom van kennis van goed en kwaad, en ons stem saam met die vader van die leuns, dat dit maak nie saak wat God gesê het nie, ons is vry van dit wat God gesê het. Dis leuns. Joshua sê, julle is buite die stad. Binne die stad is die mense wat die gebooie doen. Ek, Joshua, vers 16, het my engel gestuur, om hierdie dinge, wat se dinge? Hierdie goed wat ek nou net gelees het, hierdie goed wat ek veroordeel gaan word in die kerk, ek weet dit, maar dis nie ek wat dit sê nie, so veroordeel my, ek het nie 'n saak daarmee nie, ek kan maar in die grond ingetrap word. Hierdie is die woorde van die Joshua, die Messias, die koning van die konings, en julle kan hom nie vertrap nie. Tensy julle die altaar onder hom uitruk en sy bloed op die grond vertrap, dan sê Paulus in Hebreërs, dat daar is nie vir julle meer enige vergifnis van sonde nie. Ek, Joshua, het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeente te betuig. Ek is die wortel. Onthou julle toe ons gepraat het van op Romeine 11, die olyfboom. Moenie dink julle takke, hou op hoogmoedig wees. Julle dra nie die wortel nie, die wortel dra julle. Joshua sê ek is die wortel. En wat is Joshua? Die woord van God wat vlees geword het. Die wet van God. Abraham, Isak en Jakob het dit onderhou. Dis die wortel. Ons is die takke. Ek is die wortel en die geslag van Dawid, die blink môrester. Ek gaan nie eindig, ek sal die volgende sessie later doen.